Welkom op hierdie Vrydag, is oordenking tyd. Ons kyk nog steeds na bou en vandag spesifiek na herbou. Nou, jy ken miskien die story van die toring van Babel, want vir baie mense sê dit, maar wil God en ons moet dinge bou en nie bou nie, want daar die toring van Babel dan gebeur. Hierdie ouens het gebou en toe kom al verwarring en God straf hulle. Maar sien, dit is waarvoor bou ek en jy? Hoekom bou ek en jy? Waarmee is ons bezig? Wat is jou hart achter dit wat ons bou in ons lewe? Jy werk miskien in 'n maatskappy en jou grootste doel in die lewe is dat hierdie maatskappy wêreldwyd bekend kan word, sodat hulle vir jou kan vra, hoorie maar wat sit en dat jy kan sê, omdat ek God dien en eer het hy hierdie vir my gedoen. Of jou produkte wat jy uitstuur het, alles het iewers 'n boodskap, of wanneer mense gaan oplees, weet hulle, maar God kry die eer. Hier was het nie die geval nie, Genesis 11 vers 4. Kom, sê hulle, laat ons vir onsself roem verwerf en 'n stad bou met 'n toring wat in die hemel raak. Dit sal ons by mekaar hou en keer dat ons oor die hele aarde verstrooi word. Hierdie was direk teen die opdrag wat God vir hulle gegee het. Hierdie ouens wou vir hulle self. God se opdrag is woon en bewerk die aarde en vermenigvuldig. Hulle wil by mekaar bly in een torentjie en vir hulle eie roem en daarom was God nie tevrede hiermee nie. Maar God was weer wel tevrede met die stad Jerusalem. Die heilige stad, soos wat het nou nog genoem word, want sien, sy gebooie was daar vastgewit, hulle daar in 'n ark gehad en in 'n heilige tempel gehad, sy, die mens het soontoe gegaan om hom te aanbid, daarom het hy gesê, bou hierdie vir my, 'n plek waar mense naartoe kan kom, 'n huis waar hulle my kan kom ombid. In Nehemia sien ons die hart achter hierdie bou is heeltemal anders. Nehemia 2 vers 7 tot 18. Hierna het ek echter vir hulle gesê, julle sien self hoe in hoe benarde posisie ons is. Jerusalem is verwoes en die stadshekke is verbrand. Maar kom ons begin die mure van Jerusalem herbou, sodat ons nie langer verlee hoef te wees nie. Toe het ek hulle begin vertel hoe goed God vir my voorsien het en dan van my gesprek met die koning. Hulle het dadelik reageer en gesê, dis reg so, kom ons bou die muur weer op. Soms raak ek en jy moedeloos om te bou aan iets en ons het die regte hart daarvoor en ons wil net hê, dit moet net, laat hierdie ding net gebeur, dan kan klomp mense tot bekering kom, of dan kan klomp mense u naam loof en prys en wat ook al saam doen en dan gebeur het nie, ons sukkel en ons stoei en die dinge val net nie in plek nie en dis maar die Christen geskiedenis, dis hoe dit gebeur nog al die tyd, dit was nie altyd maklik nie, maar wanneer my in jou hart na God toe gedraai, sal hy plekke oopmaak, en goed, net soos Nehemia, Nehemia het hulle gesê, dit gaan 3 jaar vat om die mure te herbou, hulle het dit in 52 dae gedoen, 'n rekordtyd. Soms word ons geroep om te herbou, iets wat afgebreek is, ander keer word ons geroep om iets niets te bou. En dis vandag die vraag, wat ek by jou wil los, en wat jy in jou stilte tyd, onthou, hierdie oordenking stop nie wanneer ek tot sien sê nie. Dit is eindelijk dan eers die begin, hierdie wek maar net bykie, werk net gedagtes op het, laat jy net bykie aan iets dink, en dan is het jou tyd, saam met die Here, wat jy sê, Here, wat moet ek gaan herbou? Miskien is het verhoudings, miskien is het die besigheid wat jy gedink het, nee, die ding is grond toe, miskien is het iets niets wat hy jou na toe roep, en jy denk, Here, ek is bykie bang, praat met hom al oor, gesels met hom al oor, en hy sal die guns vir jou gee, en dan kan jy ook vir mense vertel, net soos Nehemia, oor hoe God voorsien het. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat ons in u naam vandag na die Vader toe kan gaan. Dankie dat ons met hierdie goed kan praat en sê, hier is 'n brandende begeerte in my om iets te bou en is eintlik malligheid, want wie doen dit in hierdie tyd? Maar dan weet ons, dit kom van u af. Kom van u af om te sê, maak 'n plek waar mense my kan kom om bid. Begin daai besigheid sodat ek die eer kan kry en dat ons ander mense kan help wat in nood is. Wat dit ook al is, miskien is dit 'n verhouding wat weer herbou moet word of 'n nuwe een wat gebou moet word. Miskien is het gesinne wat weer moet weer herbou word. Vader, ek kom vandag dat jy deur die Heilige Gees ons wysheid sal gee, insig sal gee, en waar het fisies is, dat mense insig rondom dit het, en waar het 'n geestelike ding of emosionele ding is, dat hulle ook dit besef wat jy hulle na toe roep. Here, mag ons moedeloosheid met jy deel vandag. En sê, ek bou al so lank, maar niks kom tot lig nie, niks gebeur nie. Heer, ek wacht vir mense om saam met my te bou. Nehemia het mense gehad wat goed geskenk het. Ek wacht vir daardie mense. Mag jy ons harte hoor achter het en die rede is hoekom ons het doen. En mag jy dan ook daar vir ons duidelijkheid en lig op het werp. Ek prys hier daarvoor in Jesus naam. Amen. Lekker Vrydag. Ons sluit môre hierdie reeks so saam af of hierdie week. En dan Sondag keier ons verder. Tot ziens.